Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Brigadier-generaal Robbie Reisner was gevangene geneem in die Vietnamese oorlog, waar hy langer as 7 jaar gevange gehou was. Hy het 4,5 jaar daar spandeer sonder enige menslike kontak, gesprek of aanraking. 10 maande van hierdie isolasie was in totale donkerte. Hy het ure dag in sy sel spandeer waar hy geoefen en gebid het. Eendag het Robbie onder sy stapelbed ingekruip en toe 'n klein krakie in die muur gekry. Hierdie krakie in die muur het hom toegelaat om na buite te kyk. Maar dit was so klein dat hy net een grasspruitjie kon raak sien en 'n flou ligstraaltjie. Toe hy dit sien, het dit groot opgewondenheid en dankbaarheid in hom opgewek, soos wat hy vir jare nie gehad het nie. In daardie enkele grasspruitjie het hy nuwe lewe en groei gesien. Hy het vryheid gesien. Solank as wat hy na daardie klein grasie kon kyk, kon hy homself daarin herinner dat sy duisternis eendag verby sou wees. Dit was slegs 'n stukkie hoop, nie groter as die klein krakie waardeur hy gekyk het nie. Maar vir hom was dit genoeg gewees. Ons moet vreugde vind in elke dag. Nie omdat die lewe altyd goed is teenoor ons nie, maar omdat God altyd goed is. Donker tye hou nie vir altyd aan nie. Probleme in jou lewe kom ook nie om te bly nie. Dit kom, maar dit beweeg weer aan. 1 Petrus 5 vers 10 sê: En mag die God van alle genade self, wat ons geroep het tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus, nadat ons 'n kort tyd gelei het, julle volmaak bevestig, versterk en grondves. Vra jouself af, waarop is jy gefokus vandag? Want maak nie saak hoe donker die omstandighede ook al is nie, vat dit dag vir dag en fokus net op daardie een ligstraaltjie in daardie spesifieke dag. En daar is 'n ligstraaltjie in elke dag. Jy moet dit net raak sien. Op daardie oomblik mag dit dalk nie lyk soos veel nie, maar dit is dalk net genoeg om jou deur die dag te kry. Here, dankie dat ten spyte van dit wat ek nou deurgaan, ek nog steeds kan lewe en asemhaal. Dankie dat ek nooit verlate of alleen is nie, want U is net 'n gebed ver. Dankie dat elke donker dag 'n ligstraaltjie van hoop het. Help my om dit in elke dag raak te sien. In Jesus naam bid ek dit. Amen.